Happy birthday, my baby. Ons hoop maar het 'n heerlike dag en 'n geseënde dag en dat maar lekker bederf gaan word. Ek hoop maar gaan dit geniet en dat daar nog vele baie mooi jare is wat voor lê. Baie geluk met haar 90ste verjaarsdag. Ek hoop maar geniet die verjaarsdag opreg en saam met die kinders wat maar lekker gaan bederf. Ongelukkig is dit nou nie 'n groot 90ste soos dit sou kon wees onder die COVID omstandighede nie. Maar dankie vir alles wat ma gedoen het vir my as 'n klein kind. Ek waardeer dit en ek mis vir ma en hopelik ons mekaar binnekort sien. Ek drink 'n koue enetjie op ma se verjaarsdag vandag. Happy birthday, ma! Happy birthday, ma, baby. Baie dankie dat ma oor al die jare so mooi na ons almal gekyk het. En dankie dat daar altyd die beste kosistes, die goue bier en koffiekoek was. Happy birthday, ma. 90 jaar oud vandag. So, dit is 'n groot mylpaal. Ek hoop maar het 'n baie wonderlike dag en sommer nog baie wonderlike jare. Kom maar, baby. Happy birthday to my baby. Happy birthday to you. Baie geluk met ma se 90ste verjaarsdag. Hip hip. Hooray! Nog 'n hip. Hooray! To my one and only grandma, I would just like to wish you a very special birthday. On this special day, I wish you all the most beautiful things that life has to offer. May your birthday be as incredible and heavenly as you are. Grandma, for your day, I would like to ask for God's amazing blessings in your life. Dis nou 'n jammer dat ons nou nie saam met ma se verjaarsdag kan spandeer nie. Happy birthday to ma. Happy birthday, ma baby. Happy birthday to you. Hallo ma. Happy birthday. Hoop maar 'n goeie jaar. 90 is 'n mylpaal. Ons is baie lief vir ma. So jammer ons kan nie daar wees nie. Lekker dag. Happy birthday, ma. I hope you have a nice day. I love you. Hey ma, ek hoor ma is 90. Ma, baie happy birthday sê. En 'n voorspoedige jaar wat voor lê nog. En nog 'n 91, ons soek nog 'n 91. Asseblief ma man. Birthday, ouma, ek hoop ouma word nog baie jare saam met ons gespaar. Happy 90ste ouma. Ek hoop ouma geniet hierdie dag. As die tydperk verby is, gaan ons dit groot vier. Baie geluk met ma se 90ste verjaarsdag. Dit is 'n ware wonderlike mylpaal wat ma behaal het en ons vertrou dat die Here vir ma nog vele jare sal spaar en dat al sy seëninge en goeie gesondheid op u sal rus. En ons vertrou dat ma 'n wonderlike dag sal hê. Veel geluk met ma se 90ste verjaarsdag. Alles wat mooi is vir die jaar. En ek wil sê dankie vir alles wat ma vir ons beteken en ons waardeer wat alles wat ma vir ons gedoen het al die jare. Happy birthday, ma, vir my se 90ste verjaarsdag. Ek hoop ouma geniet dit. Happy birthday, ma. Mag ma se dag in volle geniet. En mag daar nog vele jare van ma vorentoe wees en mag ma 'n goeie 2021 hê. Happy birthday ma. Kunnen dit nog? Ja, op alles so sê wat ek moet ingeseer het. So happy birthday en mag jy vele jare nog groei. Dankie. En baie. Ons is Baie. Lieve ma.